Kom saam met my. Markus 6 vers 31 sê, hy sê toe vir hulle, kom julle saam na 'n verlate plek en rus 'n bietjie op julle eie, want daar was baie mense wat voortdurend gekom en gegaan het. Hulle het selfs nie kans gekry om te eet nie. Jesus nooi sy disippels om saam met hom eenkant te kom, weg van die gedrang en te rus. Hy het dikwels die eensaamheid opgesoek. Die skares in besige bediening het hom uitgeput. Dit het Jesus nie net sy rus ontneem nie, maar sy tyd met God. Jesus se groot en eerste behoefte was na die Vader. As Jesus eenkant moes kom, hoeveel te meer nie ons nie. As die geraas, gejaag en gemaal te veel word, moet ons die deur agter ons toetrek. Nie bloot om te rus nie natuurlik, maar by hom te rus, saam met hom, soos hy ons nooi. Maak dus tyd vir hom, kom eenkant, ontmoet hom, vertel hom van jou dag, of sit net by hom, dis ook goed. Kom ons bid saam. Goeie Herder, dankie vir die uitnodiging om saam met u te kom. Ek wil saam met u kom, Here, eenkant en saam met u rus. Amen. Die Here seën jou.